Goeiemôre geliefdes, dit is vir my heerlik om u weer te ontmoet vanoggend, ook op hierdie wyse. Het is interessante tye hierdie nuwe jaar van 2021. Jy is omdat ons gedink het, dit gaan dalk anderster lyk, of het gaan dalk al reeds anderster wees, maar geliefdes, ons is dankbaar dat ons steeds die middele het, en ook die geleentheid het om op hierdie wyse met u te kan kommunikeer. Ek glo en vertrou dat elkeen van u goed gerus het, as daar van u is wat nog rus geniet het, as daar van u is wat nie gerus het nie, ek denk aan u, vooral in ons gezondheidswerkers, ons dokters, ons verpleers, mag julle ook die Here se nabyheid elke dag ervaar, want hierdie is uitdagende tye, en hierdie nuwe jaar wat voor lê, gaan jy se geleentheid wees waar ek en jy ook na mekaar moet omsien, ook vir mekaar moet omgee, ook mekaar se laste help dra. Geliefdes, wat die afkondigings aan betref, ons wag steeds vir wat voor lê, in die sin van wat die aankondigings gaan wees raak in die regulasies en ook wat ons moet verwag. Ek kan u die versekering gee dat ons gereed is om op enige wyse ook dan te reageer, maar ook die versekering vir u te gee dat ons op hierdie wyse of dan in die kerk ook al die geleentheid om self voordoen, dat daar een erediens sal wees op Sondag om 8:30. Liefdes, kom ons sit net so vanoggend en dan begin ons in die naam van die Here. Die Here God wil hê ons moet weet wie hy is wanneer hy met ons in ontmoeting tree. Daarom sê hy, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die plek van slavernij bevry het. Naas my mag jy geen ander God aanbid nie. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, Jesus Christus die Here en van die Heilige Gees. Amen. Kom ons luister na die wil van God volgens Matteus 22 vers 34 tot 40. Toe die fariseers hoor dat Jesus die sadduseers die mond gesnoer het, het hulle by mekaar gekom.
En een van hulle wetgeleerde het om met 'n vraag probeer vastrek, meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Liefdes, ek en jy is bewus dat ons gereeld dagliks teenoor die Here sondig, maar ook teenoor die mense wat rondom ons leef. Daarom kan ons nie anders as om ook te bely in ons skuld, ook voor God, en om te vra om ons in genade aan te neem. Liefdes, kom ons sit daarom net so en dan bid ons saam. Trouwe God en Hemelse Vader, ons Here, ons dankie dat ons vanochtend weer op hierdie wyse ook tot U mag nader en ook mag weet, Here, dat U na elkeen van ons luister. Hoe bevoorreg is ons, Here, om ook vrylik U naam te mag bely. Vrylik, Here, ook ons geloof te mag bely, want Here, U is die Almagtige, die enigste, onbegryplike. Here, op U alleen stel ons ons vertroue. Ons dankie, Here, dat ons hier in die begin van 'n nuwe jaar kan staan. Ons dankie, Here, dat ons steeds te midde van ons uitdagings en te midde van ons omstandighede kan uitsien vir al die geleenthede wat voor ons lê. Dankie, Here, vir krag elke dag. Dankie, Here, vir genade. Genade wat ons losgekoop het, wat ons vry gemaak het, sodat ons nuwe mense mag wees. Nuwe mense wat kan jubel en juig tot U eer. Here, waar ons vanoggend so stil word, vanuit verskillende ruimtes, kom bly ons ons afhanklikheid. Kom bly ons ons nietigheid. En bid ons, Here, dat U ons elkeen sal vergewe. Here, vanoggend in die besonder, bid ons vir elkeen wat siek is. Bid ons vir elkeen wat moeg is. Vir elkeen wat afgemat is. Vir elkeen, Here, wat moedeloos is. In die besonder, Here, vir ons gesondheidswerkers. Vir elkeen, Here, wat elke dag na ons omsien. Wat elke dag ook hulle beste gee, ook om te gee vir die mens. Mag hulle elke dag, Here, ook U nabyheid en U krag ervaar. Dankie, Here, ook vir lief. Vir reën wat wyd geval het. Vir lewe, Here, rondom ons. Here, wees met ons elkeen vanoggend, ook waar ons uit die woord gaan lees. Bedaar ons gemoed. Bring rustigheid en kalmte, sodat ons ook in hierdie paar oomblikke nie net sal hoor nie, maar sal luister, Here, wat U vir ons wil sê. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Geliefdes, en dan kan ek en jy nie anders as om ook saam met medegelowiges ons geloof te bely. Hierdie volgende insetsel is opgeneem deur Bybel Media vir verskillende mense, vanuit verskillende groeperinge wat ook hulle geloof in God bely. Kom, ek en jy bely ook ons geloof in die drie enige God. Ek glo. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde.
glo in Jesus Christus. Sy enige gebore seun, ons Here. Ons Here. Ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees. Gebore is uit die maagd Maria. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. Gekruisig is. En terwyl hulle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode. En wat opgevaar het naar die hemel. En sit aan die rechterhand van God, die almachtige Vader. Van waar hy sal kom om te oordeel. Die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo aan die Heilige Gees. Ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk. Die gemeenskap van die heiliges. Die vergewing van sondes. Ons te vrees. En 'n ewige lewe. Amen. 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 Geliefdes, ons skriflesing vanoggend kom uit twee gedeeltes. Die eerste gedeelte uit Spreuke 30 vanaf vers 5 tot en met vers 9 en dan die tweede gedeelte uit Matteus 6 vanaf vers 5 tot en met vers 15. Kom ons lees saam uit die woord van die Here. Elke belofte van God is betroubaar. Hy beskerm die wat by hom skuil. Moet niks byvoeg by wat hy gesê het nie. Hy sal jou bestraf en jy sal daar staan as 'n leenaar. Net twee dinge vra ek van u. Moet my dit tog nie weier nie, daarna kan ek sterf. Moenie toelaat dat ek vals is en lieg nie. Moenie arm maak of ryk nie. Gee my net die kos wat ek nodig het, sodat ek nie te veel het en u verloon en sê, wie is die Here nie. Sodat ek nie arm word en steel en my God se naam oneer aandoen nie. Maar in Matteus 6, verder, as julle bid, moet julle nie soos die skynheiliges wees. Hulle hou daarvan om in die sinagoges en op die straathoeke te staan en bid, sodat die mense hulle kan sien. Dit verseker ek julle, hulle het 'n beloning klaar weg. Nee, as jy bid, gaan in jou kamer toe, maak die deur toe en bid tot jou Vader wat jy nie kan sien nie. Jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed van woorde gebruik nie. Hulle verbeer hulle gebede sal verhoor word omdat hulle baie woorde gebruik. Moet nie soos hulle maak nie, want jy Vader weet wat jy nodig het, nog voordat jy dit van hom vra. So moet julle bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons oortredinge, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. As jy ander mense hulle oortredinge vergewe, sal jy die hemelse Vader julle ook vergewe. Maar as jy ander mense nie vergewe nie, sal jy Vader julle ook nie julle oortredinge vergewe nie. Geliefdes, ons lees net tot sover uit die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die woord van die Here lees, dit glo en ook elke dag daarvolgens probeer leef. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, hierdie afgelope 2 weke, ook die afgelope paar dae, het ek net weer eens bewus geraak van 'n klomp dinge in my lewe. En ek wil dit graag met u deel. Ek het weer besef wat die waarde van rus is. Ek het weer besef wat die waarde van vriendskap is, van omgee is.
Besef wat die waarde is van gesin wees. Besef wat die waarde is om ook in jou geloof weer versterkt te word op unieke wijzes. Om ook daarmee moeite te maak elke dag. Besef wat die waarde is van een verandering in jou oefenprogram. Om weer gezond te leef. Om weer te waardeer wat rondom jou al reeds vir jou gegee is. Weer die natuur ervaar hierdie afgelope tyd. Geliefdes, maar is daar twee dinge wat vir my uitgestaan het hierdie afgelope tyd. Ek onthou die aand spesifiek ou Kersaand wat ek lanklaas saam met my ouers gevier het. Om net voor die geskenke oopgemaak word, te sit, my pa wat uit die Bybel lees en ons as gesin wat saam een lied of twee sing. En daar die eenvoudigheid het my trane spontaan gevloei. Geliefdes, want die waarde om te besef dat ons eintlik nietig en afhankelijk is, het my net weer eens laat bewus raak dat ek soveel dinge kan doen of graag wil doen, maar sonder die bewussyn dat het die Here is wat vir my die krag gee, is ek eintlik tot niks in staat nie. Die tweede ding was om hierdie vakansie daar in die berge van Riversdal rond te stap en rond te beweeg en net te sien hoe groot die natuur is, die almag van die Here. Om die aand te sit en na die sterre te kan kyk en te besef dat ek as mens uitgekies is deur die Here. Ons, elkeen wat deur hom gekies is, om sy kind te wees. Hy wat ons so lief gehad het, dat hy sy enigste seun aan ons gegee het. Liefdes, en die woord van God, die Bybel, is vol van hierdie ervarings van mense wat die Here beleef het op merkwaardige, unieke wyses. En vanoggend die gedeeltes wat ons saam gelees het, is net weer eens vir my die bevestiging dat ek en jy sonder die Here nie 'n tree kan waag nie. In elk geval dat ek en jy nie sonder die Here 'n tree moet wil waag nie. Liefdes, daar is 'n baie eenvoudige teorie, die Dunning-Kruger effek. Hierdie twee persone wat geredeneer het dat hoe minder 'n mens weet, hoe meer selfvertroue het jy. Maar hoe meer 'n mens weet, hoe minder selfvertroue het jy. Geliefdes, en dalk is dit ook van die geloof baie waar. Want ek en jy, wanneer ons uit die woord van die Here lees, wanneer ons ervaar hoe die Here geskep het en hoe hy elke dag skep en ook dit wat hy in ons lewe laat gebeur en saam met elkeen van ons 'n pad stap, raak ons elke dag net meer bewus van die feit dat ek en jy eintlik glad nie, geensins, dit kan waag om sonder hom te leef. Geliefdes, dit is wat ons vanoggend ook saam gelees het uit die woord van die Here, hieruit Spreuke 30, vanaf vers 5 tot en met vers 9. En dit is vreselik interessant om die ooreenkomste raak te sien in Jesaja 4 en ook in Job 38, selfs ook in Jesaja 40, van dit wat ons raak lees hier in Spreuke 30. Van Agur weet ons nie veel. Dit is die eerste en enigste keer wat ons hier met hom in ontmoeting tree, hier in die boek
Spreuke. Geliefdes, is die eerste vier verse van Agur juist die stelling, dat hy besef hoe nietig en afhankelijk hy van die Here is. Selfs ook in Job, wanneer hy een klomp dinge van die Here vra, wanneer hy op een stadium in sy leven kom, waar hy alles verloor het, waar hy geen uitweg meer kan sien nie, waar hy so geskop en geskree en vraag gevra het vir die Here, dat die Here hom antwoord en Job dan bely, ek het probeer, maar nou gaan ek stil bly, en ek gaan luister, dat het die Here vir my wil sê. Liefdes, wanneer Agur hier praat, besef hy die onmetelijkheid van die heelal. Besef hy die onbeheerbare karakter van die wind en die weer en ook die complexiteit van die wisselwerking tussen die vaste lande en die oceane. En bring dit Agur onder die besef van God se grootsheid, van God se almagtigheid. Geliefdes, dan besef hy dat hy alleen maar by die Here kan skuil, dat het alleen die Here is wat hom sal beskerm. Maak nie saak waar hy gaan. Want beklemtoon Agur dat die beloftes van die Here betrouwbaar is. Voorwaar een woord waarin jy kan vashou en waarop ek en jy elke dag moet vertrou. Dit is waarom hierdie verse uitloop op een spontane gebed. Waar Agur se belydenis van die grootsheid en die almagtigheid van God oorloop en amper een naadlose gebed. Gebed wat vra dat die Here hom sal help, dat die Here hom sal bystaan, dat die Here by hom sal wees om altyd die waarheid te praat, en dat hy moet besef dat hy genoeg het om van te leef, dat die Here dit aan hom elke dag sal voorsien. Geliefdes, dit is wat Agur hier wil uitwys, ook in jou en my. Hoe dikwels vra ek en jy en bid ek en jy nie vir meer of vir nog. En dan kry ons dit, dan vergeet ons ewe skielik, maar wie dit vir ons gegee het. Wees elke dag daar om ons te dra, in die swaar, maar ook in die positiewe tye. Geliefdes, en daarom is hierdie gebed van Agur vir my 'n kenmerk vir die oorloop na die Onse Vader gebed in Matteus 6. Geliefdes, die Jode het 'n klomp dinge mee gesukkel. Die Jode van Jesus se tyd, die konteks waarbinne hulle geleef het, het klomp dinge veroorsaak. Party het gereelde en vaste gebedslyste gehad. Party het doelbewus in die publiek gedoen waar ander mense hulle moet raak sien. Hulle wou die aandag op hulle self plaas en wou hulle vroomheid voorop plaas. Geliefdes, dan het hulle gebed nie meer getuig van 'n intieme verhouding met die Here nie, maar veel meer begin gaan oor dit wat hulle kan bring, dit wat hulle kan doen. Al die tradisies, al die wette, al die dinge wat hulle kan onderhou. Daarom is die waarskuwings so duidelik, ook hier in Matteus 6.
Dit wat ons ook leer in die nederigheid van agter. Wanneer ek en jy bid, wanneer ek en jy bely, dan doen ons dit nie om die aandag op ons self te vestig nie. Dan probeer ons ook nie om God se aandag te trek met mooi woorde of groot woorde of dit wat ek en jy kan doen in ons lewe elke dag nie. Nee. Geliefdes, ek en jy moet elke dag bewus wees van die feit dat die Here ons ken, dat hy bewus is van my en jou. En dat ek en jy nie anders kan as om na hom te leef. In 'n intieme verhouding met hom. Geliefdes, want wanneer ek en jy in 'n verhouding met God leef, so naby, so intiem, is ons lewe, is ons woorde, 'n eenvoudige uitvloeisel van dit wat ons bely. Dan verander ons lewe in 'n nuwe lewe. 'n Lewe wat getuig daarvan dat ons nuut gemaak is. Dat ons vry gemaak is van sonde. Liefdes, daarom kom die Here Jesus en hy leer ook sy disippels hoe om te bid. Kom leer hy ook jou en my hoe om te bid en waarvoor om te vra. Dus wanneer ons bid, onse Vader, erken dit 'n verhouding tussen ons en God. Erken ons dat daar nie meer 'n afstand is tussen ons en hom nie. 'n Afstand wat hy doelbewus gekrimp het, dat dit nie meer daar is. Deur die dood van sy enigste seun, Jesus. Geliefdes, waarom kan ek en jy self tot die Here bid? Daarom kan ek en jy daagliks tot die Here bid. Daarom kan ek en jy met die Here vrylik praat, omdat ons met hom in 'n verhouding staan, omdat hy ook 'n verhouding met jou en my wil skep. Liefdes, daarom is hierdie gebed, die Onse Vader, vir my so kenmerkend. Van dit wat ek ook beleef elke dag. Maar is dit ook my gebed vir 2021. 'n Gebed wat wêreldwyd bekend is. 'n Gebed wat baie gelowiges ken. 'n Gebed wat jy van kleintyd af gememoriseer het. Opgesê. Om in tye van swaar en seer, van moedeloosheid, maar ook in tye van blydskap te kan bid. En ook die vaste vertroue te mag hê dat die Here sal voorsien. Geliefdes, wanneer ek en jy bid, is hierdie Onse Vader gebed vir my kenmerkend van dit wat ek en jy so graag wou beplan vir 2021. En geliefdes, jy moet dit dalk met mekaar deel. Meeste van jy het dalk op oujaarsaand mekaar gedeel wat jy voornemens is vir 2021. Wat jy graag wil bereik. En ek het myself berus by die bede. Gee ons vandag ons daaglikse brood. Geliefdes, dit is waar. Ek en jy kan nie bekommerloos leef nie. Ek en jy kan nie onbeplant leef nie. En ek is seker, dit is nie noodwendig wat hierdie bede beteken nie. Natuurlik gaan ek en jy as mens wil beplan en ook bekommer oor dit wat voor lê. Maar die belangrikheid hierin, dat ek en jy sal weet dat ons elke dag genoeg sal hê. Want die Here sal vir jou en vir my elke dag voorsien.
Daarom zal hij ook in hierdie jaar van 2021 naar mij en jou omzien, soos wat hij gedoen het die vorige jaar, die vorige jaren in ons leven vooraf. Mag ek en jy dit onthou? Mag ek en jy weer bewus raak van die dinge wat ewigheidswaarde het? Mag ek en jy ook in ons kennis en dit wat ons alreeds bekom het van alles wat ons weet en so graag wil weet, ook besef, nes agter, dat ons eintlik nie te afhanklike mense is. En eintlik in nederigheid alleenlik vir die Here kan vra om ons te dra en met ons te wees, sodat ons in ons lewe hierdie jaar die waarheid sal praat en dit wat ons sê, maar ook die waarheid sal leef en dit wat ons doen. En geliefdes, wanneer ons bekommernis ervaar, ons nie verder van die Here sal beweeg nie, maar nader na hom toe sal beweeg. En wanneer dit met ons goed gaan, wanneer die Here ons seën, ons nie sal dink dit is uit ons eie mag en ons eie krag nie, maar dat ons sal onthou dat die Here ons elkeen uitgekies het om ons elkeen in te sluit ook in sy koninkryk en deel te maak van sy skepping. Geliefdes, ek wil afsluit met die volgende. Wanneer ek en jy besef hoe nietig en afhanklik ons is, dan verander die Here ons. Want in ons swakheid is ek en jy sterk. Geliefdes, gebed verander vir jou en vir my. Gebed verander nie vir God nie. Gebed is om jou en my al meer te laat besef dat ons in 'n verhouding met God staan. En in die grootsheid van die skepping, in die bewussyn van God se almagtigheid, mag ek en jy vrede vind. Amen. Geliefdes, kom ons sit net so en dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood. En vergeef ons ons oortredings, soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Thank you.
Geliefdes, ontvang nou die seën van die Here en gaan in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan elkeen sy vrede gee.